Dankie Here vir u wonderlike liefde. Here is wonderlik om die psalms te lees en te ervaar hoe elkeen van die skrywers ook u naam loof en prys. U naam groot maak. U wat die skepper is. U wat die een is wat op die vleuels van die wind ry. U wat sê en dit vind plaas. U wat die gans ander is. Iets wat dit sê, u wat sê en dit vind plaas soos wat u sê, u verander nie van gedagte nie, u bly dieselfde tot in ewigheid. Daarom Here wil ons u naam loof en prys. Ons het met blye harte vanmôre gekom. Nie omdat ons moet nie, maar omdat ons 'n afwagting het om saam met gelowiges stil te raak, die woord te hoor en dan met opgewondenheid uit te stap en dit te gaan verkondig in die wêreld daar buite. Mag die naam geheilig word in hierdie erediens. Ons bid dit in die naam. Amen. Genade en vrede vir u van God ons Vader en Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Bly se pa word uitgenooi om by 'n hotel te gaan eet saam met mense. Nou, vir Bly was dit iets groots geweest want hulle kon nie gewoonlik dit bekostig om na 'n hotel toe te gaan en te gaan eet by 'n hotel nie. Wie van julle was al by 'n 5-ster hotel geweest en daar gaan eet? Okay, so is 1, 2, 3 rykes, goed, enig. Goed, het jy ook, wonderlik, goed. Daar was 'n verskriklike, fantastiese ete gewees en die mense het dit voorberei en so het die mense gesels saam en bly die daar gesit, het was so 'n bietjie boring vir hom gewees, behalwe met die kos wat so nou en dan verbygekom het, was so 'n bietjie wonderlik. Maar op 'n stadium toe hy wag vir die volgende gedeelte van die kos wat moet kom, want ek weet nie of julle agtergekom het, as jy al by 'n hotel was, dit is eers die, wat gebeur hier so nie? Dat hy die hele tyd aan en af kom. Ok, asseblief. Dit is 'n storm. Goed, ja. Nou, elke keer kom daar iets anders te verby, en dan eet hulle dit, en dan na rukkie, kom daar iets anders te. En toe gaan hy en hy besluit, hy gaan 'n bietjie rondloop, om te gaan kyk hoe lyk die hotel. Nou, dit was net nadat hulle kerk toe was, en almal van hulle was mooi aangetrek, en hy stap toe daar af, en hy kom toe by die swembad area. Maats, dis 'n groot swembad. En hy kyk so na die swembad, en hy kry half lus om te gaan swem, maar hy besef, dit gaan nie werk nie, hy het sy swart skoene aan, netjies 'n broek, en hy kan nie nou gaan swem. Maats, die volgende oomblik, sien hy 'n klein seentjie wat in die water, hy is besig om die bal te vat, probeer vat, en die volgende oomblik val hy in die water. En bly die sien net, daar gaan die seentjie onder die water. En bly die besef, daar's nou chaos. En hy trek sy skoene vinnig net en hy hardloop en hy duik in die water en hy kom gryp daai seentjie vas. Gelukkig kan hy staan want hy weet nie wat hy so gemaak het as hy nie kon staan nie. Hy hou hom vas en hy vat hom uit die water uit en hy sit hom aan neer. Jy sien hom. Spoor die seentjie. Hy kyk vir hom, hy sê vir hom, okay. Kan jy sien hoeveel vingers is dit? Die ouetjie sê ja, 1. Hy sê jy's heeltemal reg. So jy's okay. Waar's jou ma en pa? Hy sê nee, my ma en pa is daar by besig om te eet en ek wil net 'n bietjie kom speel het. Hy sê jong, jy moet bly by jou ma en jou pa, want jy kan nie eers swem nie en jy kom verdrink het vandag. Hy sê nie so reg, jy moet nie so regtig sleg voel nie, jy moet nie dit weet doen nie. En so klim bly hy uit die water uit en die water loop so van hom af. Die volgende oomblik kom 'n man aangestap en hy sien hy het so 'n plaatjie op hom. En die man lyk redelik belangrik. En hy stap na hom toe en hy sê vir hom, wat maak jy? Hy sê, ek het nou net iemand se lewe gered. Hy sê, nee, wat maak jy dat jou klere nat is? Hy sê, oom, ek het nou net iemand se lewe gered. Hy sê, kan jy nie die bordjie sien wat hier staan? Jy mag net met swemklere swem nie. Hy sê, oom, maar ek wil nie swem nie. Hy sê, maar jy moes nie geswem het nie. Jy sien die reëls. Die reëls is duidelik. Mag nie swem met swemklere en nie, verstaan jy Afrikaans? Hy sê, ja, maar ek staan Afrikaans, maar onverstaan. Ek het iemand se lewe gered.
Kom sê, is jy besig om moeilik te raak? Waar is jou pa, ma? Want hy gryp hom daar so agter en hy vat hom na sy ma en pa toe. Die water stroom van hom af. En oral deur die hotel waar hy stap, loop die water. Hy kom by sy ma en pa en die man staan daar. Is dit julle seun? Hy sê, pa, kyk so, hy sê, ja, dit is my seun. Hy sê, hierdie mannetjie het in die swembad geswem met hierdie klere aan. En daar staan duidelike woordjie, net mense met swemklere mag swem. Hy sê, pa, kyk vir hom, hoekom jy gaan swem? Hy sê, pa, daar was 'n klein seentjie wat in die water geval het. En toe storm ek en ek spring in en ek help die seentjie. Hy sê, pa, sê, o man, dis nou wonderlik, dis duidelik. Wat is duidelik, sê die man? Daar's niks duidelik nie. Jy mag nie. Lady se pa sê, maar jy verstaan nie wat ek... Meneer, as jy so aangaan, dan sê jy my dood, dat ek jou hier uitvat, en dat jy nie weer mag in hierdie hotel inkom nie. Hy sê, pa, sê, meneer, doodreg, meneer. Ons sal maar nou net sit. Maats, partykeer, nee, vergeet mense waaroor dit regtig waar gaan, want hulle het vir hulle reëls opgemaak. En dis reëls waaraan hulle vashou, maak nie saak dat daar iemand se lewe in die moeilikheid is nie. En julle gaan vandag sien, die Jode het 'n klomp reëls gehad. En wat mense se lewens aangaan, en dat mense besig was om verlore te gaan, was nie vir hulle belangrik nie. Al wat vir hulle belangrik was hulle reëls wat hulle gemaak. En julle gaan sien, dis nie God se reëls nie, dis hulle reëls. En baie keer van ons maak ons eie reëls. En jou eie reëls is vir jou belangriker as God se reëls. Jy het al agtergekom? Jy het baie keer reëls vir jou huis. Wat daarvan as jou kinders daai reëls verbreek of iemand dit breek, dan raak jy kwaad. Maar God se reëls? Okay, so kom ons luister na dit wat hierdie verhaal vir ons vertel oor mense wat hulle eie reëls het en nie luister na die Here nie. Kom ons sing lekker saam, nuwe lewe. Nuwe lewe. Kom ons staan en sing ons dit lekker saam. Nuwe lewe, Here gee my nuwe vrede, wat die maak my try van wande, waar die vyand my lope. Nuwe toekoms, ek sing die hand met die lewe, hier staan my kanten verwinnen, sal ek vir altyd triomfeer. Nuwe lewe, in my tyd van oorgang, aan die kruis, het nie al my skuld betaal. Hierdie bloed is 'n skouderskoot gewas. Ek is rein, hierdie gees wat in my bly. Nuwe lewe, Here gee my nuwe vrede, want die maak my vry van die kante, van die vyand my lope. Nuwe toekoms, ek sing die hand in die lewe, hier staan my kante verwinnen, sal ek vir altyd triomfeer. Nuwe lewe. Ons gaan lees saam Johannes 5. Johannes 5. Jy gaan sien van hoofstuk 5 af hoe alles verander in Johannes na dit toe wat Johannes vir ons wil vertel van die volk Israel wat nie vir Jesus wou aanvaar nie. En hoe al hulle gebruik en al hulle goeders vir hulle belangriker was as dit wat die Here vir hulle gesê het en hoe hulle Jesus gemis het. So Johannes 5. Lees ons saam Johannes 5 van vers 1 af.
Kom ons by ons hoofde voordat ons saam lees. Baie dankie Here vir u woord. Dit is wonderlik om u woord te kan oopmaak en saam te kan lees. Ja Here, die gebed van ons harte is dat ons sal luister. En dat Here, u woord vir ons belangriker sal wees as enigiets anders. Mag u woord ons verander, vernuwe. En dat ons u sal volg met alles wat binne ons is. Spreek Here, want ons luister en ons wil gehoorsaam wees. Amen. Goed, ek gaan eers begin met miskien baie van julle gaan dit kyk en sê, jy's miskien nie baie lus hiervoor nie. Maar ek dink dit is belangrik, want ons gaan oor 'n sekere gedeelte praat waarin dit juist belangrik is dat ons dit moet weet. Ek wil gou hierdie gou vir ons daar aansit asseblief. Goed. Jy moet gou hierso na kyk. B, as jy nou na die Griekse tekste gaan kyk, weet jy waar, ek dink al ek my Bybel ingepak. Loop so. Okay, sien of jy is, ja. As jy na jou Griekse teks gaan kyk, julle kan nie sien van die vooraf nie, maar sal hieronder staan die byskrywings en watse gedeelte of watter fragment vind ons dit presies hoe dit daar staan. So daarom is dit belangrik dat jy na hierdie goeders moet kyk as jy wil oor die teks self praat. Nou B staan vir Codex Vaticanus. Min of meer in 325 tot 350 na Christus was hierdie teks alreeds daar gewees. 'n Baie belangrike teks. Ongelukkig as gevolg van die Rooms-Katolieke era het baie min mense regtig aandag gegee aan hierdie ongelooflike belangrike teks later aan. Okay? Maar dit was 'n baie akkurate teks gewees. Codex Vaticanus en dit is 325. Ons het so klop jare terug al en jy sal sien hierdie is 'n 1966 Griekse Bybel. En reeds in hom al het ons P75. Dis 'n gedeelte wat net Lukas en Johannes is in P75. En hy is in 175 na Christus het ons hierdie fragment van. So is 175 na Christus. Wat dit ongelooflik maak is dat hierdie twee tekste stem ongelooflik ooreen, behalwe hier en daar afwyking. Nou die afwykings waarvan ons praat is oor die en sulke tipe van goeders. Ons praat nie van groot goed nie of hier of daar wat iemand of iets verkeerd oorgeskryf het. Maar hierdie twee tekste stem ooreen dat ons weet hulle albei kom uit dieselfde oorspronklike teks uit. So dit maak dit wonderlik want ons weet 150 na Christus en nader aan Christus weet ons het ons die mees akkuraatste bron vandag as ons net na hierdie twee alreeds kyk. En daar's baie. Ons het 5800 fragmente en stukke, perkamente uit die era van die Griekse teks. Praat nie van die ander tale nie, ons praat net van die Griekse teks. 5800. So kan jy verstaan hoe ongelooflik ryk dit is en hoe ons weet vandag wat staan in die Bybel en wat was later aan bygevoeg. Ons gaan 'n bietjie oor van hierdie goeders praat en dis hoekom dit belangrik is dat jy hierdie weet. Een van die gedeeltes wat jy sal sien in jou Bybel, kyk na vers 4. Vers 4. Baie dankie. Vers 4 sê, want 'n engel het op 'n bepaalde tye in die bad neergedaal en die water geroer. Die een wat dan die eerste ingaan het na die roering van die water het gesond geword, aan watter siekte hy ook al gelei het. Dit staan nie in een van die oorspronklike tekste nie. Daai hele vers 4. Okay? Julle sal sien dat as jy 'n nuwe vertaling het of enige ander vertaling, sal jy sien dit is weggelaat. Okay, jy het vers 1, 2, 3, nie vers 4 nie en dan vers 5. Okay. Die slegte daarvan is dat ons hierdie tekste al lank. Maar wie wat gebeur?
raak aan 'n sekere teks wat vir ouens belangrik is, en ewe skielik raak hulle besit. Hoekom? Dis hulle tradisie meer as wat die woord van God sê. OK, natuurlik die hele gedeelte van die vrou wat in oorspel betrap word, staan nie in een van die oudste tekste. Maar kan jy dink as iemand nou daai teks gaan uitlaat? Van meeste mense bou hulle hele teologie op Johannes 8 van vers 1 af oor die vrou wat in oorspel betrap word. En jy moenie oordeel nie. OK? So, dit is belangrik dat ons daarna kyk en dat ons na die oudste tekste gaan kyk. Kom ek vertel jou gou. Met al die tekste wat ons in ons besit het, as jy enige van hulle lees, nê, sal jy nie verander van jou teologie. Dis hoe naby al die tekste aan mekaar is. Die woordjies wat weggelaat word, ons gaan vanoggend oor een van die goeders praat wat so baie maklik wette raak waaraan ouens vashou, maar die meerderheid van goeders, jou teologie sal presies dieselfde bly en daarom is dit belangrik. Ons moet gaan kyk na die oudste tekste en ons het die oudste tekste. Ek meen as ek hier by die Grieks werk en as ek met die Grieks op hierdie stadium werk ek met die Nestlé land 28, dis die nuutste. Dit is alles. En die Nestlé land as jy hom het en jy het hierdie ene wat by Paasene was in 1966, is dieselfde. OK, goed. So nou kan jy verstaan hoekom baie keer mense se gevoelens bepaal hoe hulle sekere tekste nog steeds daar hou, in plaas daarvan om te hou by die oorspronklike teks. Goed, so, kom ons lees hierdie gedeelte en ons gaan dan vers 4 uitlaat en jy gaan sien dit maak niks aan die hele verhaal nie, maar dit vertel jou iets van die denke van die mense van daai tyd. En dit is wat Jesus wil deurdring. So kom ons kyk na hierdie teksgedeelte. Goed, vers 1. Hierna was daar 'n fees van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die Skaapspoort 'n pad met 5 pilaargange wat Hebreëus Bethesda genoem word. Daarin het 'n groot menigte siekes gelê, blindes en krepeles en lammes wat op roering van die water gewag het. Vers 5. En 'n sekere man was daar wat 38 jaar aan sy siekte gely het. Toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom: "Wil jy gesond word?" Die sieke antwoord hom: "Here, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word nie, en terwyl ek kom, gaan 'n ander een voor my in." Jesus sê vir hom: "Staan op, neem jou bed op en loop." En dadelik het die man gesond geword en sy bed opgeneem en geloop, en daardie dag was dit Sabbat. Die Jode sê toe vir hom wat genees was: "Dit is Sabbat. Dit is jou nie geoorloof om jou bed te dra nie." Hy antwoord hulle: "Hy wat my gesond gemaak het vir my gesê: neem jou bed op en loop." Toe vra hulle hom: "Wie is die man wat vir jou gesê het: neem jou bed op en loop?" Maar hy wat gesond geword het, het nie geweet wie dit was nie, want Jesus het hom verwyder omdat daar 'n skare op die plek was. Dan het Jesus hom in die tempel gekry en vir hom gesê: "Kyk, jy het gesond geword, moenie meer sondig nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie." Die man het gegaan en aan die Jode vertel dat dit Jesus was wat hom gesond gemaak het. En hieroor het die Jode Jesus vervolg en probeer om hom dood te maak, omdat hy op die Sabbat dit gedoen het. En Jesus, vers 17, het hulle geantwoord: "My Vader werk tot nou toe, en ek werk ook." Net tot sover. Ek weet nie of ek tot by vers 17 gaan kom nie, maar dit is vir my nogal 'n belangrike gedeelte wat saamval met hierdie hele gedeelte. Nou, in Bethesda, hierdie plekkie wat die 5 pilare het, en interessant genoeg, ons het 'n geskrif van die 4de eeu waar 'n Christen 'n reisiger was na Jerusalem en na alles wat gebeur het en ons weet die verwoesting in Jerusalem, dat hy nog steeds die 5 pilare gekry het. En hy kon daaroor getuig, die plek van Bethesda. Nou, hierdie man wat daar lê al vir 38 jaar daar. En dis 'n belangrik, ons gaan daaroor kom, oor die 38 jaar wat hy al reeds daar lê. Maar daar lê baie mense saam met hom, blindes, krepeles, lammes, en al hierdie mense lê saam met hom en 'n siekes lê daar by hierdie plek en hulle wag op die roering van die water. Nou daar's 2 verduidelikings vir die roering van die water. Die een is, as gevolg van 'n natuurlike bron, sou daar baie keer borrels opkom na bo toe. As jy natuurlike bronne al gesien het, dan kom baie keer borrels na bo toe en dis die roering van die water.
Ander het gesê die water het deur die poort gevloei en elke keer as dit ingevloei het, dan het daar water begine beweeg. Nou, jou vraag is dalk, Johan, as dit so is, hoekom het hierdie ouens hier gesit? Waarom was dit gewees dat 'n klomp mense by hierdie plek van Bethesda gesit het, terwyl ons sin vind dat baie siekes nie daar gesit het? Ek meen, onthou jy in Handelinge 3, is Petrus en Johannes kom hulle na die tempel toe. En hier's 'n man wat krepeel was. En wat sê die gedeelte oor hierdie man wat krepeel was? Onthou, dis net na Jesus se sterwe, opstanding, uitstorting van die Heilige Gees, gaan hulle tempel toe en 'n man wat krepeel is daar van geboorte af, sit by die tempel. En hulle sê vir hom, wil jy gesond word? En hy kyk op na hulle, want hy het eers gedink hulle het geld. En hy sê vir hulle, maar hoor hierso, daar's mense wat my elke keer hiernatoe bring. Nou die mense wat hom elke keer daarna toe gebring het, hoekom het hulle hom nie net na die bad van Bethesda gevat, dat hy daar net genees word? Die rede daarvoor was, omdat die bad van Bethesda duidelik ook saam met die res van die gedeelte vir ons dui daarop, dat hierdie 'n bygelowigheid was, en nie gegaan het oor dit wat God gedoen het. En ek wil vir jou sê, mense sê maar, Johan, maar dis bietjie erg. Ek meen, so hierdie ouens het daar gelê, bloot in die hoop, en daar was nie regtig waar genesings nie, ja, behalwe dat in badwater wat borrel, is daar nou en dan medisinale waardes, en is goed daarvoor as jy een of ander kramp het, of wat ook al, dat jy daar mag gaan drink. Maar weet jy wat? Dis dieselfde met geloofsgenesing. Hoeveel mense storm na geloofsgenesing toe? Terwyl ons weet dat navorsing wys dat by hierdie saamtrekke waar daar geloofsgenesing is, nie een persoon genees is nie. Ons weet nie deur die geskiedenis van een persoon wat in 'n massa genesing genees is nie. Ons het ouens wat joernaliste was, skeptici wat gegaan het en hierdie ouens nagegaan het en gaan kyk het, is daar iemand wat regtig waar genees het. Tot op datum met geloofsgenesing het ons nog nie een persoon wat genees is. Maar weet jy wat? As daar die volgende geloofsgenesing in die dorp kom, almal weer daar. Kan jy verstaan hoe die bad van Bethesda 'n realiteit is in baie mense se lewe? Want dit gaan oor bygeloof. Dit gaan oor manier van groot word. En jy word vir jouself gebreinspoel en gesê, ag nee, maar dit is nou die manier, almal vertel, by Bethesda word jy genees, so ek gaan ook daar lê. En hierdie man wat dan van 38 jaar lank daar lê. Godsdiens wat leeg is. Godsdiens wat geen waarde het nie. Weet jy, ek baie keer dink ek hoor byvoorbeeld Geen. Jy gedink aan nou Geen. Geen wil 'n offer bring aan die Here, dieselfde as Abel. Abel bring die regte offer. Die offer wat God gesê het moet gebeur, dan moet 'n bloedoffer wees. Geen besluit, hy gaan 'n graanoffertjie bring. Maar is nie wat God wil hê nie. Maar hy in sy kop sê hy, God moet aanvaar wat ek wil bring, hoekom? Want dis my godsdiens. Dis my manier van 'n ding. Maak nie saak wat God sê nie, solank dit my gelukkig hou. En jy kan met 'n Geen gaan gepraat het sekerlik. En jy sê vir Geen gesê, Geen, die Here sê jy moet 'n bloedoffer bring. En Geen sê gesê, wat is fout daarmee? Ek doen 'n graanoffer. En die ergste is, op die ou einde wil Geen nie God met sy offer aanvaar. As jy dink Geen is die enigste een, luister na ou Saul. Saul, hier is die vyande is op pad, en Saul weet hierdie vyande is 'n groot mag, en hy weet hierdie ouens kan hom oorwin, en waar is Samuel? Samuel daag nie op nie. En toe wat doen Saul? Hy besluit, hy gaan maar self die offer bring. Wat duidelik teen God se woord is, niemand mag die offer bring behalwe die priester nie. Maar in Saul se kop is dit bygelowigheid. Want ek moet eers die offer bring, dan kan ek oorlog toe gaan, want as ek nie die offer gebring het, dan miskien gaan niemand by help in die oorlog nie. Maak nie saak wat God sê. Dis 'n godsdiens. 'n Godsdiens het jy nie 'n saak met wat God sê nie. Jy wil net 'n paar dingetjies doen, want jy dink as jy dit doen, dan gaan dit jou help vir die res van jou week.
So, baie van julle sit dalk Sondag. Kom ons gaan Sondag kerk toe. Hoekom? Want ek doen nie elke Sondag. Dis gewoonte soos wat jy elke aand in dieselfde kant van die bed lê. Dis baie lekker, maar dit geen betekenis. Okay, zeer. Godsdiens is op die ou ende leeg, mense. Godsdiens is leeg. En mense is die mees gullible-ste. Wil die woord gullible gebruik, dit is my so mooi woord, gullible. Want dit is my presiese uitdrukking van wie hulle is, hoe mense is. Ons glo enigiets. As iemand daar voor staan en hy het 'n das aan, ek het nie 'n das nie, so ek hoop jy glo wat ek sê, as dit uit die woord uit is, maar hy het 'n das aan en hy lyk mooi en hy praat mooi, dan sê almal, dit moet van die Here wees. Niemand gaan en sê, kom ons kyk net of hierdie ou dit wat hy sê dan wat die Here is. En ek hoop jy doen dit, teenoor my. Ek hoop jy gaan huis toe en sê, Johan het vanmôre gepraat. Ek wil soos 'n goeie persoon wat vir die Here lief is, soos die gemeente van Berea, wil ek seker maak dat dit wat hy sê in die woord is. Jesus kom by die Bethesda aan en dit is vir my interessant genoeg. So baie keer dit wat ons glo en wat ons dink en wat die woord sê. Dit is my ongelooflik van hierdie gedeelte en ek wonder of jy daaroor al gedink het. Jesus stap by Bethesda aan en hy stap by 99% van die mense verby. Ek het al boeke gelees dat in die tyd van toe Jesus op aarde was daar nie siekes nie. So het hy hulle almal genees. Regtig? In Bethesda? Hy stap by almal verby en hy stap na een persoon toe wat hy presies weet hoe lank hy daar lê. Dat hy lank daar lê, is nie. En die rede daarvoor gaan duidelik raak dat hy bedoeling het met hierdie man. Dat hy iets wil wys van Israel en van die Jode met hierdie man wat hy gaan genees. Hy wil 'n boodskap gee vir mense oor hierdie man. Jesus weet hoe lank hy siek is, hy kom na hom toe en hy vra vir hom, wil jy genees word? Nou dit klink vir ons soos 'n vraag wat, wil hy genees word? Natuurlik, hy lê die hele tyd by die bad. Maar baie mense wil nie regtig waar genees word nie. Die toestand waarin hulle is die toestand waarin hulle rustig met hulle self is. En Jesus vra vir hom of hy genees wil word en hy sê, wat gebeur elke keer is, as die water geroer word, dan is daar iemand anderste wat voor hom in die water gegooi word. Hy lê daar, hy's iemand wat verlam is. En dan die volgende oomblik, die water word geroer, en dan word iemand gevat en in die water gegooi, en hy kan nie. Die oomblik as hy daar kom, is hy te laat. Elke keer probeer hy om by die water uit te kom, maar elke keer is hy net te laat, en dan moet hy teruggaan, en hy moet daar weer gaan lê. En die toestand van hierdie man druk vir ons uit, van 'n man wat lê langs die water, die bad van Bethesda, met geen genade wat aan hom bewys word. Vir 38 jaar lê hy langs die bad, en niemand bewys genade aan hom nie. Niemand help hom nie. En dan, terwyl hy nadat hy hierdie verduideliking gegee het van hoe lank hy daar al lê en alles, wat doen Jesus dan? Jesus vra nie vir hom, hoor jy meneer, kom ons toets net gou jou geloof. Of die Bybel sê nie, omdat die man geloof het, daarom het Jesus hom genees nie. Dis die volgende wat baie sê, as jy geloof het, sal jy genees word. Sien enigiemand van julle hierdie man se geloof eers nie? Wat is sy verduideliking vir hoe hy gesond moet word? Jesus, al wat jy moet doen is wag net. Wag hierso by my. Want die oomblik as die water roer, dis sy plan. Dis sy plan. Hy lê al 38 jaar met hierdie plan om gesond te word.
Dis sy plan vir redding. 38 jaar. Ergens sou ek al gedink het, dit werkie, gaan huis toe. Ken jy ergens dink, hoor die 38 jaar wat jy daar lê, en jy probeer, dat jy ergens vir jouself sê, hoor hierso, dit lyk nie vir my lekker of hierdie ding gaan werk nie, my plan werk nie lekker nie. Maar Jesus gaan verder, en hy is nie bekommerd oor hierdie man se plan nie, hy sê vir hom, vers 8, Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed op, en loop. Nou ek wil hê jy moet mooi kyk na hierdie gedeelte. Want as jy nie dit verstaan nie, gaan jy die res van die verhaal mis. Het Jesus gebeur is die Sabbat? Ok, dis obvious. Ja, hy het gebeur is die Sabbat. Hoekom sê hy vir hierdie man, hy moet sy bed opneem en loop, as hy weet wat die reëls is van die Jode en die Fariseërs? Wat soek Jesus? Ons hou nie daarvan om daaroor te dink nie. Ons het hierdie hele gedagte van Jesus, deur sy hele bediening het hy vrede gesoek. O, reg? Hier sê hy vir die man, staan op, vat jou bed en loop, terwyl hy weet, buitekant die tempel gaan almal staan en sê, wie het vir jou gesê jy mag jou bed dra? Wat soek Jesus? Behoor. Konfrontasie. Konfrontasie. En elke keer met die mense wat 'n godsdiens beoefen, soek hy 'n konfrontasie met hulle. Ek wil hê jy moet dit sien in die woord. En ek wil hê as jy buite toe gaan check wat ek sê. Hoe Jesus elke keer as hy besig is met die Jode, soek hy met hulle konfrontasie met hierdie godsdienstige leiers. Want wat hulle glo is mensgemaak en kom nie van God af. Hier is 'n groot konfrontasie en hy konfronteer hulle oor die Sabbat. Die Jode het 'n enorme ding oor die Sabbat gehad. Hulle het net reëls bygeskryf oor die Sabbat. En as jy dink vandag is anderste, baie van die ortodokse Jode het dieselfde nog vandag oor die Sabbat. In 1992 is 'n opskrif in die Koran van 'n rabbi wat in 'n moeilike situasie geplaas was. Wat was die situasie? Hierders, waarin ortodokse Jode was, het daar 3 woonstelle van hulle afgebrand. Terwyl die rabbi gedink het of dit reg is om op die Sabbat die brandweer te bel, want miskien gaan hy een van die wette oortree. Kan jy sien wat gebeur met wette? Goeders wat jy maak? En meeste van ons het baie keer groot geword in huise van die naald wat jy in die oog steek tot dwars deur. En ek wonder of een van julle gesê het, mamma, waar kry jy dit in die Bybel? Sy sou nie geweet nie. En dit is hoe ons is. Ons vat goedes wat oorgedra word aan ons en al hierdie reëls. En wie wat gebeur? Hierdie ouens is so vasgevang in hulle reëls dat hulle op die ou einde geen liefde het. En dan moet julle sien by hierdie Jode. Daar is niks van hierdie man is gesond. Hy kry. Ek het jou gesien man, jy lê daar by die Baptista af 38 jaar. This is amazing. Hoe loop jy? Dis wonderlik. Sjoe. Waar is hy ou wat jou genees het? Ek wil aan vir hom 'n ander gaan gee. Amazing ding wat hy gedoen het. 38 jaar lê jy by die pad. Niemand wys vir jou genade nie. Hierdie man kom wys vir jou genade. Amazing. Nee. Hoekom draai jy jou bed op 'n Sondag? Op 'n Sabbat? Nie weet ons mag dit nie doen nie. Sien jy die swembadbordjie? Jy mag nie swem as jy nie 'n swembroek het nie. Maak nie saak of waar iemand is wat besig is om te verdrink nie. Nie, ons het reëls hier. Die harte van die Jode mense, die harte van die Jode was vasgevang in al hulle reëls wat hulle gedoen het. Ek wil hê jy moet gou saam met my blaai. En ek wil so vinnig hieraan aandag gee en dan gaan ek aangaan. Jesaja 58.
Reëls op reëls op reëls. Jesaja 58, skrywe Jesaja, en hy vertel die volk is ongelukkig. En wat sê die volk, vers 3? Waarom vas ons en nie sien nie? Waarom kwel ons siel en nie weet dit nie? Kyk, op die dag, as jy vas, soek jy 'n geleentheid om sake te doen. En jy jaag al julle arbeiders aan. Ok, so, hierdie ouens vas. Wat sê die Here as hy hulle sien vas? Hulle vas maar niks verander nie. Om die waarheid te sê, hulle behandel hulle arbeiders nog slegter. O, jy is so vroom, vas. Hoe behandel jy jou mense? Nee, hulle gaan nog steeds aan. O. Hoe baie mense het die hele ding van, hulle het Sondag nou ook vandag Sabbat gemaak. Dis 'n frightening besigheid, ons kan op 'n stadium daaroor praat. Maar die Sondag is ook 'n Sabbatsdag. En nou kom jy by die Sabbatdag, en jy sê, Sondag werk ek nie. En dan ry jy verby die boersplaas, ek het baie gesien, ry jy verby die boerplaas. Al sy werkers is besig om nat te maak en aan te gaan en skape te tel en al die goeders. Boer werk nie op 'n Sondag. Maar my arbeiders werk. En dis wat hier aangaan, is dit nie? Dis wat hier aangaan. Ons jaag ons arbeiders aan. Kyk vers 4. Kyk, om te twis en te kuif, vas julle om en om te slaan met misdadige vuis. Julle vas nie nou om julle stem in die hoogte te laat hoor nie. Is dit die vas wat ek verkies? Die dag as die mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n biesie en sak en as uitsprei om sy bed te wees. Noem jy dit vas en die dag wat die Here welgevallig is? Jy dink julle dis great vir my? Dat julle so rondloop? Vers 6, is dit nie die vas wat ek verkies nie, dat julle losmaak die bande van goddeloosheid, dat julle afhaal die stroppe van die juk en vry laat weggaan die verdruktes en elke juk stukkend breek. Is dit nie wat ek soek nie? Is dit nie wat ek soek, dat jy vir mense sal goed wees nie? In plaas daarvan dat jy al hierdie reëls sien. Ek gaan net vir jou sê oor die hele gedagte van vas. As jy na daai 2 tekste kyk en al die ou tekste wat ons het, en almal van hulle is vas 'n woord wat totaal uitgelaat word. Behalwe in die gedeelte waaroor Jesus oor dit praat en waar hy die Fariseërs en hierdie ouens aanhaal in een keer in Handelinge. Verder nooit weer. En wie wat? Ons weet dit al lank. Hoekom dink jy predikante nie daaroor nie? Jy het daaroor gedink? As dit so duidelik is in die Bybel, as dit so duidelik is oor wat Jesus daaroor sê, hoekom spreek niemand dit aan en sê, ouens, jy is verkeerd geleer nie? Wie hoekom? As jy aan mense se godsdiens vat, soek jy moeilikheid. Want is nie 'n verhouding nie, dis 'n godsdiens. So dit gaan nie oor wat sê die teks nie. Dit gaan oor wat hou ek van? Wat pas my? Wat kan ek doen? En al hierdie godsdienstige reëls gaan oor een ding. Wat kan ek doen, dat as ek dit doen, laat ek beter lyk as ander mense? Dis die bottom line. Dis, as jy die streepie daaronder wil trek en jy wil weet, waaroor gaan godsdiens? Godsdiens gaan altyd, ek kan sekere goeders beter as jy doen. En daarom is my verhouding beter as met die Here as joune. Maar daar's geen verhouding en liefde daarin. Dan gaan die man terug en hy gaan na die tempel toe. Miskien vra jy vir jouself af, hoekom gaan hy tempel toe? Kan jy dink vir 38 jaar terwyl hy siek was, kon hy nooit in die tempel kom? Want as jy siek is, verlam is, mag jy nie in die tempel kom nie. En die ergste is, die Jode het die geloof gehad dat as jy siek is dit 'n straf van God. Dis ook 'n Bybelgelowigheid wat eers hier deur die flanke deur geseil het, wat vandag weer geglo word. En die eerste plek wat hy dan naartoe gaan, is hy gaan na die tempel toe. En nou is die reaksie wat meeste van ons het, dis wonderlik. Hy's genees, en hier gaan hy na die tempel toe. Is dit nie great nie? Kom ons maak dit vandag. Hierdie ou se lewe is verander, Sondag is in die kerk.
Great stuff! Jesus kry hom in die tempel. En ons begin agter te kom, dat al hoe meer hierdie man se hele lewe het nog niks van verander nie. Hy's nog steeds besig met 'n godsdiens. Jesus praat hom aan en hy sê vir hom, gaan en sondig nie meer nie. Gaan en sondig nie meer nie. Die eerste is dis duidelik vanuit die Bybel uit dat daar sekere siektes ook is as gevolg van sonde. OK, dis duidelik vanuit die skrif. Nie almal nie, maar daar is. En daarom is dit nodig om na myself te kyk en te sê, is ek besig om te volhard in 'n sonde? Want dit kan wees dat daarom is ek besig om siek te word. 1 Korintiërs 11 vertel vir ons, omdat die mense verkeerd die nagmaal gebruik het, baie van julle was siek, en baie het al reeds gesterf, omdat julle die nagmaal verkeerdelik gebruik. Jakobus 5 sê, roep die ouderlinge by mekaar, en bid vir die persoon, en as die persoon sondig, sal dit hom vergewe word. OK, so een van die dinge is, maak seker hierdie persoon is nie besig om te volhard in sonde nie. Want die Bybel sê in Hebreërs 12, wat doen God met die wat hy liefhet? Hy dig die wat hy liefhet. Maar hierdie gedeelte waar Jesus vir hom sê, gaan en sondig nie verder nie, sodat daar nie iets erger gebeur nie, is iets anders wat Jesus vir hom wil sê. Jesus wil vir hom sê, jy dink 38 jaar by 'n put, by 'n poeltjie, wat jy daar gelê het verlam, is erg. Jy het geen idee nie. Want voor jou lê die ewige hel. En as jy aanhou sonde doen, dis waarheen jy gaan. Jaar is jy in hierdie toestand, 38 jaar, moes jy vir jouself gesê het, hier is iets baie slegs met my, ek lê hier, my mens, verstaan jy wat dit beteken om vir die ewigheid in die hel te wees? En die eerste vraag wat ek sou verwag, wat daarna moet wees is, Here, ek kan nie eendag gaan sonder om te sonde. Hoe kom ek vry? Hoe kom ek vry dat ek nie so erg soos 38 jaar lank hierdie poel te lê? Hoe kom ek vry daarvan dat ek eendag nie in iets erger beland as hierdie 38 jaar by die poel nie? Die een wat vir hom genade bewys het, sou hy nie dieselfde genade aan hom bewys het om vir hom te vertel waar die oplossing is vir 'n lewe wat jy nie vir ewig in die hel gaan kom nie. Ek wil vir jou vat vir hierdie 35 jaar wat dit my na toe vat. Daar was 'n sekere volk wat vir 38 jaar in 'n toestand was. En 'n ongelooflike genadige God het iets gedoen wat amazing was in hulle lewens. En dan vind ons 'n volk wat geen dankbaarheid het. En terwyl ek hierdie teks voorberei in my kop, omdat Jesus geweet het hoe lank hierdie man al daar lê, sê vir my dat Jesus 'n boodskap wou bring vir die Jode. Oor 'n genadige God, wat genade aan hulle bewys het, wat die Joodse volk net elke keer weggeslaan het en wou aangaan soos hulle wil aangaan. Deuteronomium 2 vers 14 is hierdie gedeelte. Miskien wil jy gou daar oopmaak. Ek hou daarvan as jy saam met my dit lees. Deuteronomium. Die eerste 5 boeke van die Bybel, dis nommer 5. Deuteronomium 2. Deuteronomium 2 vers 14. En die dae van ons trek van Kades Barnea af tot ons oor die Spruitseer het gegaan het, was 38 jaar. Totdat die hele geslag, die krygsmanne uit die laar omgekom het, soos die Here hulle dit gesweer het. En die res van die volk, wat na 38 jaar nie uitgewis is nie,
uitgewis was deur God. Hulle toestand was as gevolg van God, want hulle was besig met sonde. Het hy vir 38 jaar 'n hele geslag uitgewis. En dan in die volgende geslag, wat bewys hy aan die wat na 38 jaar nog steeds daar is? Sy genade. En hy vat hulle deur die Jordaan. En hy vat hulle in 'n beloofde land, 'n land wat ook oorloop van melk en honing. En wat is jou verwagting van hierdie volk vir die res van die jare in Kanaan? 'n lewe van dankbaarheid. En wat leer jy die oomblik as jy in Rigters ingaan? Rigters hoofstuk 2. Wat vind jy? Toe die geslag van Josua en Moses, toe hierdie geslag en al die mense gesterf het daar 'n nuwe geslag opgestaan, 20 jaar, omtrent 30 jaar na hulle, het daar 'n geslag opgestaan wat niks van die Here meer geweet het nie. Hulle het nie meer geweet van die Rooi See. Hulle het nie meer geweet van die Jordaan. Hulle het nie meer geweet van die manna nie. Hulle het nie meer geweet van die kwartels nie. Jy sal verwag dat kinders wat groot word in 'n huis waar ouers die ongelooflike genade van God ontdek het, dat hulle vir die Here sal getuig. Sien wat jy verwag nie? Is jy nie van wat jy verwag van hierdie man wat nou net genees is, dat hy sal rondhardloop en vir almal vertel, kom kyk! Kom kyk! Vrou in die put. Sy is innerlik genees. Sy storm in die dorp en om vir mense te sê, kom kyk, hier's 'n man wat fisies genees word en niks verander nie. Die beste wat hy doen is, hy gaan daarom nou weer tempel toe, want hy kan. Waar is die dankbaarheid? Waar is die dankbaarheid aan my? Is dit nie wat die Here sê in Maleagi? Is dit nie wat die Here sê in Maleagi? Kom hy en hy praat met die volk en hy sê, die Here, siek vir jou. Julle bring gebreklike diere vir die Here. En dan moet die Here sê, great, wonderlik. Ek is so bly, ek kry 'n gebreklike ou lammetjie by jou. Julle bring siek diere vir die Here. Daar is geen dankbaarheid in julle lewens nie. Dit gaan alles oor, ek het nou dit gedoen en nou is dit klaar. Ek het nou my offer gebring en nou is dit klaar. Daar is nie liefde daar nie. Daar's nie hierdie ding van, Here, dankie vir dit wat U gedoen het vir my oes. Dankie vir Here vir hoe U my hierdie maand voorsien het. Dankie dat ek dit kan gee. Ek loof en prys U naam. Oh wel. 'n hele lewe, 'n geslag van mense wat groot word sonder enige dankbaarheid in hulle lewens. En dan vind jy die ergste met hierdie man. Toe hy weet wie die man is wat hom genees het, waarna toe hardloop hy? Na die Jode. Nou jy moet een ding mooi verstaan, wat hierdie man verstaan het. Ek wil jy moet dit verstaan. Wat is met jou gedoen as jy die Sabbatsdag oortree het? Wat het die Jode met jou gedoen? Jy's doodgemaak. Jy's gestenig. Wat verstaan hierdie man as hy uitstorm in die tempel en na die Jode toe gaan om vir Jesus te gaan verklaar? Maak hom dood. Maak hom dood. Want dis die dankbaarheid wat ek het teenoor 'n man wat in genade na my toe gestap het, waar ek gelê het vir 38 jaar in 'n toestand. Maak hom dood. Raak ontslaaf van hom. Jy sien dit met Jesus aan die kruis. Jy sien dit oral in mense se lewens. Hulle vertel vir jou, ek het 'n ontmoeting met die Here gehad. Die Here was genadig teenoor my. Nou waarom leef jy dit nie?
Waarom is daar nie goedes wat verander in jou lewe nie? Waarom lê jy nie sonde af in jou lewe nie? Hoekom verander jy nie? Hoekom gaan jy nie uit en gaan vertel vir mense die Here lewe? Hy het my lewe verander. Kom luister na die evangelie van Jesus Christus. Kom saam met my. Ek wil net weer in die goeie boekies kom van die Jode. Want vir 38 jaar was ek nie in hulle goeie boekies nie. Vir 38 jaar het hulle gedink ek het een of ander sonde gedoen en daarom is ek nie in die boekie nie. Ek is nou verander. Ek kan nou tempel toe gaan. Ek kan nou een raak met die godsdienstige mense van my tyd. En dit is 'n ongelooflike groot versoeking wat lê voor baie mense wat godsdiens beoefen. Wat lewe in kerke. En ek wil so graag hê, almal moet my aanvaar, al die predikante en pastore en mense moet my aanvaar, en die mense in ander kerke moet my tog net aanvaar. Maak nie saak of hulle besig is met 'n godsdiens of nie, ek moet net aanvaar word. Want dit is vir my belangriker, as dat Jesus Christus vir my kom vrymaak het, deur sy bloed. En dan gaan Jesus en hy spreek hulle aan. En die ongelooflike hoe hy hulle aanspreek, hy vat hulle terug na die woord. Dis nie wat Jesus elke keer doen. Iemand glo iets, en is 'n godsdiens, is bygelowigheid. Waarna toe vat Jesus hulle? As hulle worstel oor die hele ding van egskeiding, waar vat Jesus hulle? Na? Hoe dit was, van die begin af. Nou kyk na hierdie gedeelte, hoe Jesus hulle dan antwoord. En dis die manier hoe ons moet werk met die woord van God. Gaan kyk wat die Bybel vir jou leer. Vers 16 sê, en hieroor het die Jode Jesus vervolg en probeer om dood te maak, omdat hy op die Sabbat dit gedoen het. Okay? Jesus is absoluut in beheer en hulle gaan hom nie nou al doodmaak. Hy het nog 'n tyd lank om te gaan, soos wat die Vader bepaal het. Dit sal presies gebeur soos die Vader bepaal het. En dan vers 17, en Jesus het hulle geantwoord, my Vader werk tot nou toe en ek werk ook. Het die Jode dit geweet? Het die Jode dit geweet? Kom ek vir jou 'n Psalm gee. Psalm 121. Psalm 121. Dat was 'n bekende Psalm, Psalm 121. Kom ons lees hom van vers 1 af, dis 'n mooi Psalm. Jy kan die res by die huis gaan lees. 'n Bedevaarslied. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie sluimer nie. Hy kan nie sluimer nie. Hallo? Daar's nie 1 sekond in die hele lewe wat God vir 1 oomblik nie in beheer is van alles nie. Hy werk. Bybel. Amazing. Staan daar. Het jy gesien? Hoe het hulle dit gemis? Godsdiens. Vers 4. Kyk, die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. Daar sê hy nie sluimer nie, maar hy slaap ook nie. Daar's 'n oomblik wat hy slaap nie. Hier is my amazing. As ek gaan slaap in die aande, en jy kan in watse toestand wees, en dit kan regtig lyk of al die goedes rondom jou mekaar stort. Okay? 80% van die kere stort dit daarom nie die volgende oggend in mekaar nie. Maar, wie slaap nie? God slaap. Ja, ek kan rustig slaap en God slaap. Ek kan vanaand in die bed gaan klim en sê, Here Jesus, ek weet jy slaap nie. Hier is al my probleme, al my behoeftes. Wow. Nee. Ek is bekommerd dat net raak in die slaap, so kom ek worry nog vir u. Net so hier. Kijk, kom ons gaan na die ander Psalm toe. Psalm 104.
Voor ons hierdie psalm, en ek wil afsluit met hierdie psalm. Hoekom het God gerus op die 7de dag? Waarvan het hy gerus? Die werk was, wat skepping was, klaar gewees. Het hy gerus op die Sabbat? Hy het nie. Nee, hy het nie. Die werk was klaar gedoen. Die werk was volledig gedoen. Die skepingswerk was klaar. Maar van daai oomblik, wie moes dit in stand hou? God. Hoekom het hy die Sabbatsdag gemaak? Jesus sê vir hulle, hoekom is die Sabbatsdag gemaak? Vir julle. Weet jy toe die Franse revolusie is? Daar was, nee, die Franse was die ouens gewees wat gesê het, hoor hier ons gooi alles van God oorboord. In die Franse revolusie. Toe maak hulle die week, hoe lang? 10 dae. En toe ewe skielik raak die mense siek. En dit gaan nie goed nie. En wie wat baie vinnig toe moes hulle dit weer terug verander na 7 dae toe. Gaan lees dit. Ek is seker as jy dit kan Google, kan jy dit ergens gaan kry. OK? So, deur die geskiedenis word dit vir ons verwys, God wou gehad het, daar moet 7 dae wees, en 1 dag in die week moet jy rus. En wat moet jy in daai dag doen? Rus, nee, anders as jy moet rus, slaap in die aand asseblief tog. Ek moet myself toespits op wie God is en sy naam groot maak. Dis hoekom jy Sondag hier is. Hoekom? Want ek wil sy naam kom groot maak. Ek wil na hom kom luister. Ek wil sê, my God is groot. Dis die dag waarvoor dit gemaak is. En as jy in die see wil wees, en jy wil die branders wees, en jy sê, Here, jy is amazing groot, dan doen jy dit. As jy hou daarvan om deur diereboeke en die Here te prys deur jou diereboeke, doen dit. Sien wette nie? Wat is waarvoor hy dag gemaak is? Hierdie dag gaan oor God. So as ek nie Sondag in die kerk kom nie, wat is die probleem? Massive. Hoekom? Want die Bybel sê, moenie die samekomste van die gelowiges. Nou kom ons lees hierdie Psalm. Amazing Psalm. Psalm 104 vers 24. Weereens, jy kan dit by die huis verder gaan lees. Ongelukkig moet ek dit lees tot vers 35, want dit is amazing. OK, so, en ek is nou eers 1 minuut oor. So ons kan dit heeltemal klaar lees. En jy gaan dit geniet, dit is amazing. Ek wonder, lees julle die Psalm saam met julle stilte tyd? Doen dit, dis een van die ongelooflikste goed om te doen. OK, kom ons lees daar, vers 24. Hoe talryk is die werke, o Here. Is baie, nie? Die werke van die Here is baie. Het hulle almal met wysheid gemaak. Die aarde is vol van die skepsele. Daar is die see, groot en alkante toe wyd. Daar is 'n gewemel sonder getal. Klein diere saam met die grootes. Nou, terloops, ek wil net vir jou sê, daar gaan alles wat mense gedink het, die mense in hierdie tyd het gedink die see val ergens af. Nee, OK, so, hulle het gedink die see is beskiklik wyd, Johan en aan. Vers 26. Daar gaan die skepe en die Leviathan, wat hy geformeer het om daarin te speel. Die Leviathan is 'n groot dier, wat God gemaak het. Nie 'n krokodil nie, dis 'n massive dier, wat God gemaak het. OK? Groot dier wat hy gemaak het, wat in die water gespeel het. Daar's baie tekeninge in die ou antieke wêreld rondom die Leviathan. Maar vers 27. Hulle almal wag op U dat U hulle voedsel kan gee op die regte tyd. Hoe hou jy daarvan? Hulle almal, dis nou al die diere en die Leviathan, hulle almal wag op U dat U hulle voedsel kan gee op die regte tyd. Wie sorg vir al die diere in die wêreld? Het jy al gedink hierdie strome vis, hierdie vis, net skole vis, wat so swem? Waar kry hulle kos? God gee vir ons. OK, feeding time. It's amazing. OK, ja. Dan vers 28, U gee dit aan hulle, hulle tel dit op, U maak U hand oop, hulle word versadig met die goeie. U verberg U aangesig, hulle word verskrik. U neem hulle asem weg, hulle sterwe en keer terug tot hulle stof. So, God is in beheer van alles. Hy besluit, visie. OK, visie,
Jy word gevang deur skipper nommer 1, Marius van Boom. Okay? Asem is daarmee heen. Wie het besluit? God is in beheer daarvan, mense. God is in beheer daarvan. Vers 30. U stuur die gees uit, hulle word geskape, en u maak dit gelaat van die aarde nuut. So elke dier wat nuut daar kom, elke diertjie wat geskape word, daai hoendertjie wat uitkom, en hy pik so aan die doppie. Wie het hom al gemaak? God het hom gemaak. Vers 31, laat die heerlikheid van die Here vir ewig wees, laat die Here bly wees oor sy werke. Hy wat die aarde aankyk en dit bewe. Hy raak die berge aan en hulle rook. So, waarvan praat ons hier? Verspiewende berge, wie doen dit? Ouens, ek weet die wetenskaplike manier hoe dit verduidelik word by julle skool, maar dis God wat dit raak en sê, en bewe. En daar kom 4 goeders wat so uitspuit. Dis God. God is in beheer daarvan. Vers 33, ek wil sing tot eer van die Here, solank ek lewe. Ek wil psalm sing tot eer van my God, solank ek daar is. Mag my oordenking hom welgevallig wees. Ek sal bly wees in die Here. Ek moet 'n lied van hierdie ding skryf, as jy een van julle musikaal is. It's beautiful. Kyk vir net weer vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here, solank as ek lewe. Ek wil psalm sing tot eer van God, solank as ek daar is. Mag my oordenking hom welgevallig wees. Ek sal bly wees in die Here. Dis die probleem met hierdie man, hy was nie bly nie. Vers 35, mag die sondaars omkom van die aarde en die goddelose mense nie meer wees nie. Loof die Here, o my siel, halleluja. Wie, ons het 'n ongelooflike groot God wat ons aanbid. En hy ken mense, elke een, besonders. Hy stap verby en hy raak 'n man aan. Mag jy in jou lewe 'n lewe van dankbaarheid teenoor hierdie God. Of jy sê, as jy rondloop en jy's suur, en jy's bitter, en jy's 'n mens wat worry, ergens verstaan jy iets verkeerd van my God. Ergens het jy nodig om weer die Bybel te lees. En as jy rondgaan deur die week, en jy sê, ek het hierdie week vir niemand van die Here vertel nie, daar's 'n Engelse uitdrukking, shame on you. OK. Hy's dit werd, mense, hy's dit werd. Skepper van hemel en die aarde. En die een wat sy lewe vir my gegee het aan die kruis. Amen. Dankie Here Jesus vir u wonderlike liefde. Ons lees hierdie psalm, Here, en daar's 'n opgewondenheid in ons harte. Ons kan nie verstaan vir 'n man wat vir 38 jaar lank se pad lê, daar niks verander in sy lewe nie. Daar's geen dankbaarheid nie. En ons besef, Here, dis wat godsdienst doen. Dis 'n klomp reëls met geen verhouding nie. Dis leeg. O Here Jesus, as iemand hier sit vanmôre wat vol is van 'n godsdienst, wat elke keer maar 'n klomp goedertjies doen, maar is leeg, hy of sy vanmôre sal sê, Here Jesus, ek is leeg. Here, die hel lê voor my. Here, ek wil vrykom. Ek wil in dankbaarheid lewe. Ek wil vertel van 'n God wat belangstel in my. Wat hang in 'n kruis spesifiek vir my. O Here Jesus, mag u naam geheilig word. Mag u koninkryk kom. Van nou af en tot in ewigheid. Ons sal die naam loof en prys. Want Here Jesus, u is dit werd. Amen.
Julle kan seker nie wag om by die huis te kom. In hierdie week. Om net die Here se naam groot te maak. Sjoe, it's amazing. Natuurlik, my favorite, dis een van my favorite, ek het al 3 favorites vandag sommer gespeel. Goed, so, daar's nog 'n paar favorites wat ek gaan begin vir julle leer. En die res van hier is ook baie van my favorites ook, maar ek wil nog 'n paar vir julle leer. Hier is my amazing. Ek wil net gou vir julle vers die laaste gedeelte. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's first cry to final breath, Jesus commands my destiny. He commands it. Dit is 'n ongelooflike lied. Kom staan en ons sing dit lekker saam. Wat 'n ongelooflike God aanbid. Ek hoop jy's opgewonde. En ek hoop jy gaan hieruit en jy besef, hoor hierso, die Here het my raak gesien. Ek is verlos. Ek het by 'n poel gesit en leeg. Dank die Here vir sy reddingsdag. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u elkeen wees en bly, totdat Jesus Christus ons kom haal. Amen.